gemeente, die Here sê, ek is vir julle toevlug, want voordat die berge gebore is, was ek al daar. Gemeente, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, kom ons sing saam tot lof van die Here en wel daarvan uit gesang 201. Lof sing die Heer, buig voor hom neer, bewys aan hom die eer, laat elke mond hom loof en prys, en hom herken as Heer, en hom herken as Heer, en hom, ja hom, erken as Heer. Broers en susters, kom ons lees saam uit die woord van die Here en wel twee gedeeltes. Die eerste is daarvan uit Markus 16 en ons gaan daar saam lees vanaf vers 12. Daarna het Jesus met 'n ander voorkoms aan twee van hulle verskyn, terwyl hulle op pad was na die platteland toe. Hulle het dit aan die ander disippels gaan vertel, maar die het selfs vir hulle ook nie geglo nie. En dan lees ons saam Genesis 3 en daar ook net 'n paar verse, verse 14 en 15. Genesis 3 vanaf vers 14. En die Heere God sê vir die slang, omdat hy dit gedoen het, is hy vervloek onder al die diere. Op jou maag sal jy suil, en stof sal jy eet, jou lewe lank. Ek stel vyandskap tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Tot sover is ons skriflesing. Salig elkeen wat die woord van die Here hoor, wat dit in sy of haar hart bewaar, en uiteindelik hiervolgens lewe. Broers en susters, kom ons bid nou saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Seun en Heilige Gees, Here, baie dankie vir 'n wonderlike nuwe dag. Here, dankie vir reën wat geval het daar buite. Dankie dat U die aarde ook skoon was. Here, daar waar ons weet ook dat hier die siekte wat op aarde rondloop nie baie lief is vir klamheid, vochtigheid, omdat dit die lug 'n bietjie swaar maak en die ryk afstand vir daar die virus korter is. Here, daar kan ons as die kinders maar net kom en sê dankie. Dankie dat u aan ons dink, te midde daarvan dat dit winter is, te midde daarvan dat reën eintlik lank al verby en klaar moes wees, en dat daar nog reën val op die aarde, en dat u nog na elkeen van ons elke dag omsien. Here, wil u asseblief saam met ons en ander wees, Here, waar ons in hierdie tyd intens bewus raak van mense wat Here begin moed opgee, mense wat in nood verkeer, Here, waar daar broodnood is, finansiële nood, maar ook waar mense, Here, psigies, as gevolg van hulle omstandighede, Here, net nie meer die krag het om aan te gaan nie, en waar daar ook selfs mense is wat geen uitkoms sien en hulle eie lewens begin neem. Here, ons bede is dat u by elkeen van ons in hierdie tyd sal wees
Here, elke een in nood. Here, elke een in een positie van verantwoordelijkheid. Here, elke een van ons aan wie u sekere besittings toevertrou het hier op aarde. Elke een in een positie waar hulle verantwoordelijkheid moet neem vir ander. Here, van die regering tot hier op die grond bij ma en pa en kinders in die huis, zodat elk een van ons Here ook uiteindelijk maar sal kan besef, dat maak nie saak wat gebeur nie, ons steeds in diezelfde bootjie is as van tevore. Ja, ons omstandighede mag allemaal ingrijpend verander, maar uiteindelijk is ons allemaal nog steeds in diezelfde bootjie. Here, wil u daarom, Here, vir ons help, zodat ons ook hoop kan gee in hierdie tyd. Hoop waar mense dink daar is nie. Here, nie omdat ons dit het nie, maar omdat ons die rustigheid en vrede het as gelowig is, dat u die een is wat vir ons sorg. Wees u dan nou by en met ons, wil u self vir ons leer en lei, wil u woord opnuut vir ons open, en wil u gee, Here, dat ons uiteindelijk hiervolgens sal kan leef. Ons vra en ons bid het, en ons sê dankie daarvoor, in die naam van Jesus Christus, Here, met die belydenis van ons skuld en sonde, maar ook met die belydenis van ons geloof, ook in hierdie dag, Here, want ons glo in een heilige algemene christelike kerk, grond op die leer van die apostels, en daarom vra ons, Here, help ook vir ons in hierdie dag. Dankie vir alles wat u vir ons doen. In Jesus Christus naam bid ons dit. Amen. Broers en susters, jong mense, kinders, as 'n mens moet dink aan Jesus aan na die opstanding, en ons moet dink, as ons nou vir Markus saam gelees het, dan besef ons dat die vrouens by die graf was, en as ons Markus se vertelling reg luister, dan hoor ons dat Markus sê dat die vrouens die disippels kom vertel het en dat hulle nie geglo het nie. En dat daarna hier die vreemdelinge op pad na ander gedeelte, dit wat ons elders van lees as die Emmausgangers, dat hulle uiteindelik het die Here sien en vir die disippels kom vertel van die Here, en dat uiteindelik die disippels hulle ook nie glo nie. En dan kan ons nou maar met Markus se vertelling aangaan, waar Jesus uiteindelik aan die disippels verskyn en hulle konfronteer met die vraag, nou hoekom hulle uiteindelik so klein gelowig is, en hoekom hulle nie glo nie. Maar vanoggend wil ons saam dink en vra en oordink, as 'n mens nou dink aan hierdie Emmausgangers wat op pad was, en ons weet allemaal dat toe Jesus aan hulle verskyn het, Jesus aan hulle sekere tekste begin deel het, wat betrekking op homself sou gehad het. Dat Jesus heel waarskynlik by die begin sou begin, en dalk hier by die heel eerste gedeelte na die skepping, miskien dalk selfs by die skepping self, hoe dat God Jesus gebruik het om te skep en alles uiteindelik tot stand gekom het. Maar wel, vir vanoggendse nadenke, hierdie gedeelte wat handel in die eerste plek dalk, ja, miskien oor die sondeval. Ons ken die versoeking,
Ons ken die storiekie van die slang en ons weet hoe die mens geval het vir die versoek. Maar ewe skielik, wanneer een mens begin lees en begin dink aan hierdie gedeelte, besef jy ook, dat as een mens die gedeelte saam lees, hierdie slang, en sou ons aan die slang kon dink, sommige sou sê, nie net as een slang nie, nie net as een wat uiteindelik in die boom kon sit, wat dalk van die appel kon byt, en dalk met die vrou kon praat, en vir haar vertel, dat hy van die appel geëet het, en kyk hoe wonderlik, een slang wat kan praat, wat sal die mens uiteindelik kan doen, as hulle van hier die appel eet. En nou besef een mens, saam met hier die goed, as een mens nou die ou verhaalkie gelees het, uiteindelik wat die bedrieglikheidswaarde van die verleiding van die slang was, dat uiteindelik die slang die een was, wat in opstand gekom het teen God, dat dit die gevalle engel is, uit die hemel, en dat hier die engel uiteindelik met sy eie val heel waarskynlik homself nie wou bekeer nie, en nie sy sonde wou bely nie, en hieroor, en vir hier die rede, dus ook die mens en die mensdom achter hom saam wou neem, die mensdom wou besmet met hierdie opstand teen God. Dus so, dat partij sê, dat die slang dalk nie net een slang was nie, maar dalk iets meer, dalk nog soos een draakie, een slang met een paar vlerkies aan, wat met Eva kon gesels. En nou kan u sien, wanneer sy hierdie skepsel sien, of dalk selfs engel in die gedaante van, hoe maklik dit sou wees, om gehoor te gee aan hierdie versoek. Maar ons besef ook, dat hierdie slang, draak, Satan, wie ook al hy is, uiteindelik as een mens oor hom dink, want dit is hoe Openbaring oor hom praat, as die draak, wat die slang, wat die vrou agterna sit, met haar kind, as een mens uiteindelik na hierdie figuur kyk, en dan besef jy ook, as jy eerlik moet wees, dat hierdie figuur uiteindelik nie vir Adam of Eva maak van 'n vrug eet, dat hierdie figuur alreeds die gevalle status geniet, dat hierdie figuur slegs 'n versoeking aan die mens kan oordra, maar dat uiteindelik die mens self die een is wat die sonde doen. Die mens self die een is wat tot die daad van sonde oorgaan. En met dit in die agtergrond, wanneer God op die toneel verskyn, besef jy dat wanneer sonde intree, daar uiteindelik hier die wonderlike ding van vyandskap tussen die mens en God intree. Satan se dus iets tussen die mens en sy skepper. En uiteindelik is dit vyandskap. Dus die opstand van die mens teen sy skepper. Wanneer God dus op die toneel toetree,
en die Satan straf, is die vraag, wat is die straf gelijkstaande aan hier die sonde? Want die Satan is een reeds veroordeelde. Die Satan is een wat reeds gestraf is voor zijn opstand tegen God. En dan komt God en hij zei: op je buik zal je zuil. En daar zal vijandskap tussen jou en die mens wees. En die mens zal jou kop vermorsel. En jij zal hom aan die hakskeen bid. En broers en zusters, uiteindelijk besef een mens dat daar uiteindelijk voor die Satan geen ander manier oorblij as slinksheid om te moet oorleef nie. Jy besef dat daar altijd vijandskap tussen die Satan en die mens sal wees. Gelukkig wanneer God sê tussen jou nageslag en haar nageslag is daar ook hier die belofte van Jezus Christus wat uiteindelijk zou komen om die finale slag tegen die bose te gee. Maar broers en zusters, wat is die skade wat berokken is aan die mens? Is die skade aan die mens en natuur nie juist hier die goed waarmee ons saamleef nie? En dat die mens uiteindelijk die enigste specie is en wat sy eie specie sal aanhou, sal martel, voordat hulle uiteindelijk hom of haar sal doodmaak. En dat die mens die enigste specie is, wat sommer net sy of haar eie lewe uiteindelijk sal kan neem, as gevolg van hierdie skynafstand tussen God en mens. Is dit nie juis? Is dit nie juis in ons tyd en in hierdie wereld, wat stukkend is van die sonde, en dat hierdie skyn soveel meer werkelijk lyk, en dat een mens uiteindelijk soveel meer geconfronteer word met die gedachte dat daar scheiding tussen God en mens is, dat God vergeet, dat God nie omgee nie, of dat God selfs nie bestaan nie. Broers en susters, hierdie gevalle staat van die mens, is nie dit wat God vir die mens in gedagte het nie. God het bloot ons geskapenheid as goeie mense in gedagte. En daarom uiteindelijk die belofte van Christus, wat ons sal verlos van ons sonde, wat die afstand tussen God en mens, en dit wat tussen God en ons kom, self namens ons kom wegneem, sodat daar vrye toegang tot ons verlosser, Jezus Christus is. Kan ons dan uiteindelijk, wanneer Christus opstaan uit die graf, kan ons dan uiteindelijk besef dat die bedrieglike, dat Satan gewen het aan die kruis, dat dit uiteindelijk is wat hy wil hê ons moet sien, maar dat die werkelijkheid, dat Christus oorwinnaar is. Dit is waaraan elkeen van ons elke liewe dag moet vashou. Broers en susters, mag u en ek opnuut
in die geloof vastigheid vind. Vastigheid vind in die verlossing van Jezus Christus. Nie in die veroordeling of die verdoemenis van die sonde. God het die sonde veroordeel, maar nie vir u en my wat God geskaap het. Laat ons nie so Satan permanent in opstand teen God bly nie. Laat ons ons skuld en ons sonde bely en laat ons in liefde met God en ons medemens handel, want daar die gebroke verhouding is al wat sonde is, en Christus het dit reeds herstel. Broers en susters, kom ons sing saam ten slotte gesang 201 het ons klaar gesing, gesang 411. Kom allemaal, laat jou stem verrys, kom laat ons die verlosser prys. Halleluja, halleluja, die Heer laat duisternis verdwijn, hy is die lig wat helder skyn. Loof die Heere, gee om ere, halleluja, halleluja, halleluja. Gemeente, ontvang nou die seën van die Heere en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by en met u elkeen wees. Amen.